Ek sien hier staan so 'n ou silwer doos hier in die stoor en ek verneem daar's 'n drone binne in hom. Ons het nou al seker 3 gesprekke gehad en in vorige episodes wat jy gal gebraak het oor drones en die voor- en die nadele. Ja, so ek het vir my drone gekry en ek het nou nie vir die grootste op die mark gegaan nie. Ek het 'n T50 gekoop van DJI. Daar's baie opsies, EA Vision, XAG. Ek dink as jy 'n ding soek wat 'n Formule 1 kar kan wegjaag, kan jy seker XAG koop. Maar ja, ek het een by my gekry, so ek dink die hoofrede agter myne is ek wil graag dekgewasse strooi. Dis 'n 40 liter tank en jy het 30 liter per hektaar gespuit. Ek het 40 en 'n stuk 80. Of ek het die eerste stuk het ek 40 probeer. Toe sien en wat ek het geweet ek gaan bietjie die leeu se bal bietjie krap met dit en dit het toe nou, jy kan sien, die chemie beklei en dis nie een van daai ja, maar ek spoeg en plak alles bymekaar nie. Dit is 'n mengsel wat vir my werk. Dis 'n baie veilige mengsel. Maar jy weet, so my mengsel wat ek toe moes spuit in my hoogloop in hierdie spuit, my konsentrasie op 100 150 liter. Ek is baie fyn, ek is ver binne onder die 10% merk. In die drone 10% op 4 liter, aan ander woorde ek 4 liter konsentraat, dan gaan die goed begin beklei in daai tank en dit het gebeur. Maar dan werk hy nie soos wat geadverteer word nie. Ek kan nie met my T50 11 12 hektaar 'n uur doen nie. Ek doen 5 6 hektaar 'n uur effektief. Het dit gewerk? Ja, maar ek kon nie my mengsel heeltemal toe nou spuit so wat ek wou nie. Ek moes van die goed uithaal. So, maar my hoogloop kon nie daar loop nie en die spuit was nog nie reg om te spuit nie. Jy weet, so, Wel, en ek moet sê ek was in van daai lande gewees wat jy met die drone gespuit het. Ek kon nie daar loop nie. So op die ou einde van die dag dink ek dit gaan nie 'n stuk toerusting op jou plaas wees nie, maar hy kan regtig nie 'n hoogloop vervang nie, maar hy kan ook nie jou strooier vervang nie. Nee. Want jy het net soveel tyd om al hierdie tipe van goeders te doen. Ek dink daar is baie kopseer as dit by spuit kom, want ek meen jy moet kyk na jou applikasie metode, weet, is jou applikasie reg, is jou vermenging reg, weet, wat spuit jy en doen, en kyk, dit kan ook 'n lang gesprek wees en baie ouens vra ook vir my, hoorie, wat moet ek spuit? So, ek kan nie vir jou sê nie. Jy en jou rep moet maar om 'n tafel sit en besluit. Maak seker wat jy spuit. Ek het vanoggend 'n ou gehad ook wat vir my 'n foto stuur van sy boontjies wat nie reg opkom nie en hy vra toe vir hom, gee vir my jou mengsel aan, en toe hy mengsel oopmaak, sê ek, "Ah, sy, hier is die probleem." Maar met ervaring op die grond, soos jy vir 'n ou sê, hoorie, hierso is die probleem. Hy sê, maar kan nie wees nie, maar die rep het gesê. En die professor wat saam met die rep gekom het, het ook gesê dit kan nie wees nie. Dan en ek verstaan 'n boer se sielkunde, jy weet, dis daai hy wil hê daai ou moet reg wees, want hy vertrou nog al die fucking jare daai ou. Maar hulle is nie altyd reg nie. So mens moet begin, ek wil nie ek sê nie ons moet rondshop en elke dag by 'n ander rep iets probeer koop of weer kry, maar die verhouding wat jy met daai ouens het, nommer 1, dis jou geld wat daai ou se produk op jou plaas bring. Maar daai ou met die verantwoordelikheid begin vat vir daai produkte, want hy het dit aanbeveel. Eers ek sien op sojas ouens, hulle vat sommer so cardboard en dan skryf hulle 600 goed neer daar en dit alles die mix in. Jy mors jou geld.